Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Hierdie week kyk ons na les 2, God se sending aan ons, deel 2, vers 7 tot 13 Oktober. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Matteus 28 vers 19. Dit lees soos volg: Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Ek lees weer. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Kom ons open met gebed. Dit is weer een voorreg vir ons om vandag u woord te open. Sien ons ook vandag asseblief, Hemelse Vader, in Jesus se naam. Amen. Hi, welkom en baie dankie dat jy vandag by ons inskakel vir die les. Vandag se les vir donderdag, vir 12 Oktober, is die wêreld die arena vir sendingwerk. In Openbaring 7 verse 9 en 10 sien ons die globale ryk van God se sending. Openbaring 7 vers 9 en vers 10. Na hierdie ding het ek gesien en kyk, daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie, uit alle nasies en stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon en voor die lam, bekleed met wit klere, met palmtakke in hulle hande. En hulle het met 'n groot stem geroep en gesê: Heil aan onze God wat op die troon sit en aan die lam. Baie duidelik is elke volk, nasie, taal en geslag die sendingveld van God. In ons hoofskrifgedeeltes vir hierdie week, Matteus 28 vers 1 en Openbaring 14 vers 6, sien ons dieselfde punt deurkom. Matteus 28 vers 19 lees: Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Openbaring 14 vers 6 lees: Verkondig aan die bewoners van die aarde, aan alle nasies en stamme en tale en volke. So groot is die invloed van die evangelie, dat alle rasse, tale, nasies en klasse oorbrug word en 'n broedersbond gevestig word onder een persoon, Jesus Christus, Here en Verlosser van almal. In Handelinge 1 vers 8, waar Jesus sy disippels aansê om sy getuies te wees, sien ons drie geografiese plekke waar ons getuies vir Jesus moet wees. Maar jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. En jylle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde. So eerstens in Jerusalem, met ander woorde, in jou huis, dorp en onmiddellike omgeving. Tweedens, die dorpe rondom ons, ons provinsie, ons land. En dan derdens, tot aan die uiterstes van die aarde. So sien ons die omvattenheid van God se sendingsveld waarheen hy ons stuur. Met ander woorde, alle mense. Hier is ons uitdagings vir hierdie week. Uitdaging 1. Bid elke dag van hierdie week vir jou plaaslike gemeenskap. Die Here het jou doelbewus daar geplaas. Uitdaging 2. Lees 'n bietjie op oor die demografie van jou plaaslike gemeenskap. Demografie verwys na die soort mense waaruit 'n geografiese gebied bestaan, op grond van dinge soos etnisiteit, religie, ouderdom, finansiële welvaart, taal en so meer. Vra die Here om jou te wys hoe jy 'n kanaal kan wees waar langs sy liefde na andere vloei. Kom ons sluit af met gebed. Dankie Vader vir vandag se les. En die wete dat ons sendingsveld geen grense het nie. Help ons asseblief, Vader, om gestel te wees om siele in ons wêreld wat U wil hê, ons moet bereik, raak te sien. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.